die Haanse gebouw in Oranjezig is normaalweg die plek waar skoolleere hulle internetvaardighede slyp, maar dit bied ook uitstalruimte aan talle jong belovende kunstenaars. Een so kunstenaar is Nicodemus van Rensburg, wat van dees maand sy debuutuitstalling hier hou. Wanneer Nicodemus terugdink aan sy kinderjare, onthou hy sy pa met 'n verfkoers in die hand. Kunst was nog altyd deel van sy lewe en hy het dikwels as kurator opgetree. As kunstenaar het hy inwendig gemeenskapsprojekte aangepak en selfs 'n draai as kunstjoernalis by die Burger gemaak. Hy kan egter nie langer sy passie vir verf onderdruk nie. Ek het nog altyd gedink ek kan paint. Maar ek het toch nooit half kon na die brug heeltemal bou tussen uitstal. Tussen wat ek agter die skerms doen en voor die skerms. En elke keer as ek in kunst betrokke raak, dan beland ek agter die skerms. Organizing it, organizing funding for it, managing it, etc. Project management. Of skryf oor ander kunstenaars so goed. Wat okay is tot op 'n punt, maar ek dink dan dis dan as hy groot skree kom uit jou lyf uit, dan moet jy weet man, dan moet jy daar iets met daai skree doen. Jy het self jou werk as nuwe ekspresionisme beskryf. Wat bedoel jy daarmee? Ja, iemand het ook gesê dis nuwe impressionisme. Ek dink dis 'n kombinasie daarvan die post-impressioniste wat 100 jaar gelede aan die apparaat was. Van Gogh, Cézanne, Paul Cézanne, Gauguin, wat leiding gegee het, wat die brug was tussen die impressioniste wat met lig en kleur gewerk het as sulks, het hulle weer vorm ook ingebring. Jy is baie eerlik as jy skilder en duidelik ook baie lief vir kleur. Ja, ons kan ook dalk eerder sê kleur is mal oor my. Alles is my uit lig gemaak. So I think that's my spiritual experience wat ek ingooi en wat ek sien ook. Maar daar is klomp teorieë oor kleur en dan is daar gevoel oor kleur. And to bring the two together, that's what happens when I paint. Ek bom net in, ek sit blobs verf neder en ek gou net vir dit, ek laat net los. Op 'n stadium staan ek terug en ek, okay, where do we tie it together? Linker en rechter brein werk die heel tyd. Jy werk met komplementaire kleur, ek kyk wat spring uit, kyk wat kom voor en toe. Nicodemus word deur sy omgewing geïnspireer. Hy vaar gereeld die berge in waar hy as kunstenaar op sy kreatiefste is. Alhoewel portrette en selfportrette deel van die uitstalling uitmaak, bly dit die natuur wat hom aanvuur. Dit is my gunsteling onderwerp omdat ek minder van my eie baggage kan projekteer op die toneel. Models wat ek nie ken nie, hou ek ook meer van om te skilder as mense wat ek wel ken. 'N painting wat daar hang met my en my partner op en my kind daaronder. Ek worstel en soeg en stoei om net 'n nice painting te maak, so dit vat my baie lank om sulke goed te maak. Whereas the rest you clean out, jy het geen voorbedagte raades van hoe dit moet lyk en jy laat dit praat. It's a loving thing because when you come out of that session of painting afterwards, dan kyk jy weer na mense nuut. Die kleurvolle uitstalling kan in Oranje what they're going to do with the colors and the lines and
Helen, I would like to see some huge, thick, strong figures again, please. People don't draw like that anymore. And you can handle that. But this by a white swan, by a this look, no, and here is it. The hele lift, the kracht, the vibration, the energy, the spanning van nou, sit in elke kwas al. Dank u daarvoor en baie geluk en hiermee dan die extant geopend. What a real habit, I do. Now, that's it, that's why. Go ahead,